相互。 Ok, my naam is Johan Kloete. Ek is deel van die Hercules GPF van sektor 2. Marianne was ook 'n sektor 2 lid en 'n goeie vriendin van my en Jan en almal. So ons welkom, ek sê vir julle almal welkom vanaand hierso om hierdie verrigtinge saam met ons te geniet en so op 'n mooi manier half afskeid te neem van Marianne. Ek gaan vir Jan Prinsloo aan die woord stel dat hy vir ons net van die GPF se kant af iets kan sê. Goeienaand almal en mag ek sê baie welkom hier. Dis 'n geleentheid wat eintlik nie so 'n blye geleentheid is nie, maar ons weet ook van Marianne se leringe en hoe sy vir ons geleer het oor hierdie oomblikke in 'n mens se lewe. Vergun my dan net om namens die GPF van Hercules, waar Marianne ook in gedien het in die uitvoerende komitee as die logistieke beampte, om ook die GPF se medelee oor te dra aan die familie en almal wat vir haar geken het, en dan veral ook aan haar kollegas, haar kerk vir wie sy so lief was. Hierdie is nie een van die makliker dinge nie, maar ek dink as ons 'n greintjie van die geloof het wat Marianne gehad het, dan sal 'n mens hier ook deurkom. Ek het vir haar in die hospitaal besoek en ons het baie gepraat en ek het vir haar gesê, Marianne, is jy gereed hiervoor? En sy het vir my gesê ek is gereed. En ek en sy het baie in die verlede gedeel toe ek self 'n paar jaar terug ernstig siek was, ook aan kanker. Was sy die een wat dag vir dag by my gekom het en gesê het, kom ons vra vir die Here vir redding, vir genesing. En ek sal vir Marianne altyd eer daarvoor. Ek sal haar vriendskap ongelooflik baie mis. En ek sal die laggie wat sy gehad het, selfs wanneer dit nie goed gegaan het nie, sal ek baie mis. Ek wil dan ook namens die organisasie wat ons het, die Angels in Need, wat veral kyk na ons bejaarde en kinder minder bevoorregtes, wil ek ook my medelee uitspreek teenoor almal van u wat vanaand hier staan, selfs haar gemeentelede. Die verlies is groot, maar die oorwinning by hom waar sy is, is nog groter as dit alles. Baie dankie dat u vir my gehoor het en weer eens en nog 'n keer baie sterkte. Dankie Jan. Pastoor Maritjie Nudee gaan vir ons die verrigtinge lei vanaand. So ek gaan dit oorgee aan hulle van Grapeseed Ministries. Ekskuus julle. Kom ons sluit net ons oë. Dankie Here dat ons net as 'n gemeenskap en 'n familie kan saam staan vanaand om vir Marianne baie te sê. Vader, om 'n persoon wat naby aan ons was, net by u voete neer te sit vanaand. Ek sê dankie vir die persoon wat sy vir ons was. En dankie dat ons die krag het om aan te gaan. En ek loof en prys U daarvoor. Amen. Ek wil vir julle lees een van Mariaan se gunsteling Bybelversie of Bybelgedeelte wat sy altyd met ons gedeel het en ons geïnspireer het. Jesaja 43 vers 1 sê: "Maar nou so sê die Here, jou Skepper, o Jakob, en jou Formeerder oor Israel. Wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos. Ek het jou by jou naam geroep, jy is myne. As jy deur water gaan, is ek by jou. Deur die riviere, hulle sal jou nooit oorstroom nie. As jy deur vuur gaan, sal jy jou nie skroei nie en die vlam sal jou nie brand nie. Want ek, die Here jou God, die Heilige van Israel, jou Heiland, ek het Egipte gegee as losprys vir jou. Kus en Seba in jou plek, omdat jy koslik is in my oë, hoog geag is en ek jou liefhet, daarom gee ek mense in jou plek en volke vir jou lewe. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Ek sal jou geslag van die ooste af aanbring en jou versamel van die weste. Ek sal sê aan die noorde, gee, en aan die suide, hou nie terug nie. Bring my seuns van ver, my dogters van die einde van die aarde af. Elkeen wat na my naam genoem is en wat ek geskaap het tot my eer, wat ek geformeer het, wat ek ook gemaak het. Bring uit die volke wat blind is en tog oë het en die dowes wat ore het. Sy het ons altyd geleer dat die Here is altyd by ons. Hy sal ons nooit verlaat nie. En hy ken ons elkeen se name. En soos wat ons hier staan, sê dit dat ons elkeen van die noorde, ooste en die suide af is. En so het Mariaan ons geleer dat maak nie saak waar jy vandaan kom nie, wat jy is nie, ons moet mekaar altyd in liefde behandel. Sy het altyd, as ek moet terugdink aan haar vandag, maak nie saak waar sy deurgegaan het nie. As 'n mens vir haar gevra het, "Is jy okay?", het sy altyd gesê, "Ja, ek is 100." Sy het nooit gemou nie. Sy het nooit gesê sy voel sleg nie. Sy het altyd gesê sy's okay. En wat ons van haar gaan kan onthou, is haar smile. Sy het altyd gesmile. Maak nie saak wat nie. En as sy gedans het, die wat geweet het wanneer sy dans, ons het nou al so gehoor tussen almal dat sy gedans het, een spesifieke liedjie, en ek gaan hom nou-nou vir julle speel, dan het dit gelyk of sy in die hemel is. Want sy het altyd gesmile en sy het die grootste smile gehad terwyl sy daai liedjie gedans het. En as ons terugdink, veral ek, veral as ons begrafnisse gehad het, het sy altyd so teen my kom staan as almal uit is en ons moet die plek regskuif vir na die tyd. Dan het sy altyd teen my kom staan en vra sy vir my, "Dink jy daar is eierbroodjies?" Dan wil ek my doodlag. Want dan kan ek nie lag nie, want die mense is nog in die kerk, maar dan dink ek, ja, kyk ek aan. Sê ek vir haar, "Ek dink so." Of dan vra sy vir my, dink ek gaan eystervarkies wees?" Maar in die middel van alles, dan sê ek vir haar, ons sal nou-nou kyk as ons alles reg gepak het. Want dit is wat ek van haar onthou. Sy was altyd lief vir eierbroodjies. Altyd lief om in die onmoontlikste iemand te laat lag. Dan is daar mense naby, dan maak sy 'n grap, dan kan jy nie lag nie. Want die mense waarvan sy praat, is reg voor jou. En dit het baie gebeur toe ek en sy met haar chemo in die hospitaal gesit het. Dan sê sy vir my iets en dan is dit skreeu snaaks, dan kan ek nie lag nie, want almal sit om my en almal is siek. Maar dis hoe ek haar onthou. En so moet elkeen van ons wat hier staan haar onthou soos wat sy was. Elkeen ken haar. Sy het elkeen 'n pad saam met elkeen geloop wat hier staan. Of sy nou saam met jou geloop het terwyl jy siek was, of sy saam met jou net geloop het om te bid. 'n Vriendin, 'n mentor vir ons elkeen. 'n ma, 'n ouma. Sy was alles vir ons. Dis hoe ons haar moet onthou. Ons moenie die swaktyd onthou en wanneer sy siek was nie. Maar ons moet al die mooi onthou hoe sy was vir ons elkeen. Ek gaan vir julle die liedjie speel wat sy gelove het om op te dans. En wat dis die liedjie wat sy gedans het, dan lyk dit of sy in die hemel is. Worthy. Heavenly Father, you are worthy, worthy to be praised. You are holy like no other. Hallelujah, Jehovah Shammah. You're the Alpha and Omega, lover of my soul, the life giver, the bright new morning star. Hallelujah, Jehovah Shammah. Your awesome love endures on forever. So amazing, so divine, beautiful, and so forgiving. No greater love to be found. Heavenly Father, omnipotent wonder, you are worthy to be praised. To the ends of the earth, to the heavenly skies. Hallelujah, Jehovah Shammah. Full of grace, to you we give all honor. Merciful, most high, ruler of all creation, glorious delight. Heavenly Father, you are worthy, Shammah. Hallelujah, Jehovah Shammah. Hallelujah, Jehovah Shammah. Hallelujah, Jehovah Shammah. Dis die liedjie wat ons haar sal mee onthou. Maar wat ons nou gaan doen, omdat sy deel was van ons dansgroep, gaan ons vir die laaste keer die shofars vir haar blaas. Om vir baie te sê van ons kant af. En dit is hoe ons vir haar baie sê. Sy was altyd deel van ons blasers. Sy het ons altyd aangespoor om ons beste te doen. Daar's tye wat jy sukkel om die shofar te blaas. Dan sê sy vir jou, nee, kom ons probeer weer. Ons gaan dit regkry. Doen dit, doen dit. So ons het dit nou die laaste keer vir haar gedoen. Want die laaste keer het sy saam met ons geblaas. En ons wil net vir die Here dankie sê vir 'n vrou soos Marianne en ons elkeen se lewe. En ek glo en vertrou, sy het al in ons elkeen se lewe iets gedoen en iets beteken. En sy het ten goeie vir ons elkeen daar was. Sy was ten goeie vir ons elkeen daar. Sy het ons elkeen altyd aangespoor om ons beste te doen. Wanneer jy wil opgee, dan kom sy, dan sê sy vir jou, kom ons probeer weer. En as jy iets anders te dink, dan sê sy, nee, kom ons probeer iets anders te. So het sy ons elkeen geïnspireer om aan te gaan met wat ons besig was. So kom ons onthou haar so. En kom ons sê vir haar baie, soos sy dit nog altyd wou gehad het. Nie dat ons moet sad wees nie, maar dat ons moet party. Want sy het altyd vir my gesê, die dag as sy nie meer daar is nie, moet ons nie huil nie. En ons moet nie die heeltyd huil nie, maar ons moet net bietjie huil en dan party. Want sy wil hê haar lewe moet 'n party gewees het en niks anders te nie. Ja, ons is baie hartseer oor dat sy weg is. Maar onthou die goeie van haar. Onthou die persoon wat sy was. En ja, kom ons hou party namens haar. Want dit is wat sy wou gehad het. Kom ons sluit ons oor. Dankie Here dat ons net hierdie kan afsluit in U naam. Dankie dat ek weet Marianne sit voor U voete. Vader, dankie dat ek weet Marianne dans voor U soos wat sy nog nooit gedoen het nie. En sy nog wou doen om voor U te dans. Vader, en ek vra net dat elke persoon wat hier is, Vader, dat U hulle trooster sal wees van vandag af. Dat U hulle sal troos net soos wat U kan, nie soos wat 'n mens kan nie. En ek sê net vir U dankie vir wat U vir ons elkeen van nou af gaan doen. En ek loof en ek prys U daarvoor. Amen. Dankie Marietjie. Ek gaan nou oorgee aan Lorraine vir die laaste bedanking. Julle baie dankie vir elkeen van julle wat hier is. En spesiaal Mariaan se familie wat gekom het. Het is vir ons awesome dat julle gekom het. Dit is so hartseer, maar weet julle, om in die laaste tye saam met Mariaan te kon gebid het en haar kon gesalf het en saam met haar kon nagmaal gebruik het. En die laaste keer toe ek by haar was en ons het in mekaar se oë gekyk en weet julle wat? Geen woorde was nodig nie, want ons oë het 1000 woorde met mekaar gepraat. En ek het net vir haar gesê, Mariaan, is dit tyd? En sy het gesê, ja, dit is tyd. En ons het saam gebid en sy het heeltyd gesê, dankie Jesus, dankie Jesus, dankie Jesus. En die Heilige Gees was so teenwoordig, want sy was so reg om te gaan. Maar sy was 'n ongelooflike inspirasie. As daar nou een vrou is wat nooit gekla het nie en met die minste in haar lewe tevrede was, was Mariaan ons voorbeeld. Ek het iets by haar geleer en ek het iets by haar gevat wat ek in my hart sal vasbrand en ek sal dit altyd onthou. Maar ek wil vir julle dankie sê vir elkeen se gebede. Ek wil dankie sê vir julle boodskappe, vir julle ondersteuning. En ek wil sê, Grapeseed gaan sterk staan. Amen. Grapeseed sal voortgaan in die naam van die Here. En ek sê nou vir julle, God was goed vir Grapeseed. Want ons het 'n kontrak vir Grapeseed vir 'n jaar. Ons gaan nêrens te heen nie. Ons gaan nêrens te heen nie. Dit sal staan en ons sal groot werk vir die Here doen, soos wat Mariaan se hart dit ook wou gehad het. Dankie vir almal se gebede en teenwoordigheid. Ek waardeer dit regtig baie en Grapeseed. Walter, wil jy nie gou hiernatoe kom nie? Okay, wil hy nie. Okay, Benny. Hier is Mariaan se skoonsister en haar twee lieflike skoondogters. Ons wil net graag vir julle hierdie foto gee. Ons sy van Johan hulle af en ek vra regtig vir die Here om saam met julle te wees. Ek weet 'n mens het dalk baie vrae. Maar kom ek sê vir julle wat. Mariaan was lekker hardkoppig. Glo my, ons weet. Sy was lekker harregat. Maar sy was 'n leier van formaat en ons sal in haar voetspore volg. En ons wil vir die familie sê, die Here ken julle harte. Daar kan dalk vrae wees, hoekom, waarom? Maar ek wil net vir julle sê, God cannot make a mistake. He's too holy to make a mistake. Psalm 36 sê, ons tye is in God se hande. Maar ek wil net vir julle sê, almal bid vir julle, almal ontvou julle in liefde. Die Here is lief vir julle en hy is bewus van julle almal. Okay. Ons is ook lief vir julle en ons bid vir julle. En mag die Here saam met julle elkeen wees met hierdie rouproses. En wees sag op julleself, want dit is 'n groot verlies. Wees sag op julleself. Maar glo my, dit sal beter raak. Dit sal. Op die einde van die dag is daar duisende memories wat die behoud sal wees. En dit is waaraan julle ook moet vashou. Asai. Dankie julle. Baie dankie. Dankie dat julle elkeen hier so was. Ons waardeer dit. Okay. Dankie Lorraine. Walter familie, dankie dat julle hier was. Dankie vir elke lid teenwoordig vanaand. Ek dank julle.